Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video gaan ons die belangrikste kriteria van diensleer ondersoek en hoe dit jou groei en ontwikkeling as 'n toekomstige opvoeder ondersteun. Die diensleerlogboek speel 'n belangrike rol deur dokumentasieure, doelwitte, aktiwiteite en refleksies om vordering na te spoor en te verseker leeruitkomste bereik word. Dit verseker dat almal diensleeraktiwiteite in lyn met die doelwitte van die onderrigprogram versterk kurrikulumrelevantie. Daarbenewens dien die logboek as bewyse vir assessering en bevorder aanspreeklikheid in studente se gemeenskapsbetrokkenheid. Dankie dat jy ons video oor die verstaan van diensleervereistes gekyk het. Deur hierdie kriteria te ontleed, kan onderwysstudente meer doelgerig betrokke raak en ontwikkel tot reflektiewe, bekwame opvoeders.